Ons tema: kyk anders, kyk soos Jesus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons by U kan kom leer van kyk, van reg kyk, van anders kyk, van hart langs eerste kyk. Raak ons oë en ons hart aan sodat ons sal kyk soos Jesus. Dankie dat ons dit mag bid in U naam. Amen. Ek wil begin met 'n moeilike teks en 'n moeilike verhaal. Waarskynlik die moeilikste teks in die Christendom. Ek lees saam met jou en dit is ons tema, maar julle. En ons begin vanoggend met die tema, maar julle moet anders kyk, soos Jesus. Julle moet anders kyk, soos Jesus. En ek begin saam met jou lees in die bekende bergrede, Matteus hoofstuk 5 vanaf vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van my Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies. En hy laat reën oor die wat reg doen en die wat verkeerd doen. As julle net die lief het wat vir julle lief het, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die Fariseërs dan nie ook net so nie? Die moeilike teks, 'n moeilike verhaal. Simon Wiesenthal is dalk aan baie van julle bekend. Hy was 'n bekende nazi-jagter na die Tweede Wêreldoorlog. Simon Wiesenthal het as Jood in 4 konsentrasiekampe gevangene gewees. Ek dink hy was in Treblinka, Auschwitz en in Lemberg. Gebeur die episode waaroor hy 'n boek skryf, 'n kort boek na die Tweede Wêreldoorlog, The Sunflower. Kort boekie, ek dink 40 bladsye, ek het laasweek weer deur dit gelees. En in The Sunflower vertel hy 'n verhaal wat hom sy hele lewe lank bygebly het en vandat ek dit die eerste keer gelees het, my lewe lank by my bly. Hy vertel dat terwyl hulle daar is en uit die Joodse gevangenskap kamp stap, moet hulle na Lemberg toe stop en daar in 'n hospitaal gaan help. En terwyl hy daar is, die volgende oomblik gryp 'n Duitse verpleegsuster hom uit die ry uit en sê kom, en hy stap in 'n klein kamertjie in wat donker is en hy ruik die dood in die kamer. En soos hy daar instap, sien hy daar lê iemand in die donker wat heeltemal toe verbind is en die persoon wink hom nader. En dit is 'n jong Duitse SS-soldaat van hulle spesiale magte soldaat. 21 en hy is besig om te sterwe. En hierdie Duitse SS-soldaat sit sy hand op Wiesenthal en hy sê hy wil vir hom 'n storie vertel. En Wiesenthal as 'n Jood wat beleef het hoe sy familie al doodgemaak is, hoe mense daar in die kamp soos diere elke dag doodgeskiet word as die offisiere lus is, wil sy hand lostrek, maar dis asof die offisier hom so vir 'n oomblik vashou en sê, kan ek my storie vir jou vertel? En hy vertel vir hom dat hy deel was van die top SS-magte wat Rusland diep ingeval het. Ergens word hulle teruggedryf en soos hulle terugval in een dorp is daar 'n hinderlaag en 30 van sy kollegas SS-soldate word doodgeskiet. Uit weerwraak besluit hulle offisier in een dorp om al die mense in die dorp op te ruim en is almal Jode. En hulle sit hulle in 'n gebou en hy stel masjiengewere rondom die gebou op en hulle gooi granate binne in die gebou. En hy sê vir die SS-soldate, julle skiet elke ou dood wat uitkom, uit weerwraak. En hierdie jong man vertel vir Wiesenthal, hy sien hoe 'n Joodse pappa met sy vrou en sy 4-jarige seentjie staan en hoe die pappa vir oula sy hande voor sy kind se oë sit. Laat die kind nie sien hoe hulle vermoor word nie. En soos hy terugval, is hulle weer in Russiese skermutselinge en hy word noodlottig gewond en hy lê in Lemberg in die konsentrasiekamp waar hulle ook Duitse soldate versorg. En hy sterf en hy sê vir Wiesenthal, ek het as 'n gelowige, as 'n jong kind in die kerk groot geword, maar ek het my geloof verloor, maar ek kan nie sterf voordat 'n Jood my nie vergewe nie. En daar sit Wiesenthal. En hy maak sy hand los en hy stap uit. En die aand sy terug in die konsentrasiekamp. En hy vertel vir sy mede-Jode, hulle sê jy moes die man doodgemaak het, jy moes hom verwurg het. En die volgende dag moet hy weer gaan en hy bid, hulle sien hom nie raak nie, maar die suster sien hom en sy sê kom. En toe hy daar kom, toe is die Duitse soldaat reeds dood. Maar hy het 'n paar pakkies gelos wat hy sê dit moet Wiesenthal vat en vir sy ma wat in Stuttgart bly gaan gee. Wiesenthal het geweier. Dit het so by hom ingespeel en na die oorlog het hy 'n baie beroemde nazi-jagter geword. Julle sal baie van Wiesenthal lees as julle dit gaan Google. Maar hierdie storie het hom so bygebly dat hy 'n boek skryf, The Sunflower, en uiteindelik vir 'n klomp wêreldberoemde leiers soos die Dalai Lama, uiteindelik Desmond Tutu, van die wêreld se grootste filosowe vra, wat sou julle gedoen het as julle in my plek was? In daai kamer, waar daai man sy hand op jou sit wat jou eie mense soos diere vermoor het en hy sê, vergewe my. Wat sou jy gedoen het? En hy vertel, hy het sy hand losgemaak en uitgestap. En in die laaste uitgawe van die boek is daar omtrent 200 bladsye is reaksies wat van die wêreld se bekendste leiers skrywe. Wat sou jy gedoen het? So dis die vraag, wat sou ons gedoen het? Maar julle, en ons is terug by ons teks van Jesus wat sê, julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand haat, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Het is maklik om 'n Christen te wees totdat jy iemand het om te vergeef. Het is maklik om 'n Christen te wees totdat jy vir die hoeveelste keer lees van 'n plaasmoord of dit jou dalk tref, jou familie. Het is maklik om te vergeef totdat jy ingedoen word en al jou geld verloor. Het is maklik om te vergeef totdat jy in 'n land bly wat jy goddeloosheid en misdaad elke dag in die oë moet kyk. Het is maklik om te sê jy moet vergeef totdat die krag vir 10 dae af is en almal vloek en swets en jy moet anderster praat. Miskien is die vraag nie reg nie, miskien formuleer ek dit verkeerd, miskien is die vraag nie of dit maklik is nie en of dit moeilik is nie, miskien is die vraag is dit reg? En dit is moeilik. Ek verstaan so goed dat teoloë deur die eeue gesê het, die bergrede is amper onmoontlik om te doen. Het is makliker om te haat, soos ek altyd vir myself sê, ek het altyd kapasiteit vir nog iemand van wie ek nie hoef te hou nie. Ek kry dit vanself reg. Ek hoef nie 'n kursus te loop en kan ek nog van 10 mense nie hou nie. Ek kry dit vanself reg. Ek kry dit vanself reg om te besluit ek hou van nog 20 ouens nie as ek op die radio geluister het nie, maar my kapasiteit om lief te hê is bitter laag. As iemand vir my sê, as ek dit hoor, as ek Wiesenthal lees, dan dink ek, wat sou jy gedoen het, Joubert, as jy daar gesit het? En daai ou het jou paale en almal vermoor en jou familie, en hy sê, vergewe my. Wat sou jy gedoen het? Ons kan mekaar onder baie skuldgevoelens sit, en daarmee is die kerk ook goed om jou gedurig te laat skuldig voel. Dis nie moeilik. Ek sê altyd vir myself, as ek voorberei vir enige preek, die Here moet my help dat ek nie die standaard ding doen, want dit is baie maklik om vir mense te sê ons leef nie op aan die Here se standaard nie. Wie doen dit in elk geval? So mens kan by elke kerkdiens uitstap met 10, 100 nuwe skuldgevoelens, maar julle moet nogtans die woord van die Here doen en ek ook. En daarom is die roete wat vir my bevryding bring en die tema wat ek volgend by aansluit. Maar julle moet kyk soos Jesus. Want jou doen spruit voort uit hoe jy kyk. Ons kyk nie met ons oë nie, ons kyk met ons hart. Dit weet ons uit die neurowetenskap. Ek gaan nou nie weer vertel nie, ek onthou ek het al in 'n preek hierso vertel van al die studies, maar ons kyk met ons hart. Jou hart besluit wat sien jou oë eers raak. Jy kan dit maar toets. Gaan kyk as jy 'n koerant lees, wat lees jy eers? Gaan kyk watter stories maak jou die blyste en die slegste. Kyk wat sien jy eers raak. Jy kyk met jou hart. Jou hart bepaal jou kyk. Maar julle moet kyk soos Jesus. En ek het gedink om vandag en daar gaan net so 'n paar tekste wat sommer so op die oorhoofse projektor gaan wees uit Lukas 5 wil ek begin, want as ek as 'n gelowige in 2025 of as ek in 1944 in Treblinka was of in Lemberg, as ek 'n gelowige is die belangrikste ding wat ek moet weet voordat ek weet wat ek moet doen, is om te weet hoe het Jesus gekyk. En om Jesus se kyk aan te leer. Want elke studie wat ek al in my lewe gelees het, sê kinders, Se eerste rolmodel is hulle ouers. En as jy 'n Christen word, as jy 'n kind van God, is jou eerste rolmodel Jesus. Nie jou eie gevoelens en die res van die land en almal nie. So as jy 'n Christen is, het jy Jesus se kyk alreeds deur sy Gees in jou. En Jesus het so 'n ander kyk gehad. So my vraag is, wie het Jesus eerste raak gekyk en wat het hy gedoen as hy gekyk het? Lukas hoofstuk 5 vers 20. Sien ek Jesus kyk geloof raak en bring herstel. Die eerste wat Jesus sien is geloof. En ek gaan nou nie die hele teks lees nie. Ek lees Lukas 5 vers 20. Toe hy hulle geloof sien, sê hy, mens, jou sondes is vergewe. Dis die bekende verhaal daar waar die ou so deur die dak afsak, deur sy vriende wat hom so deur die dak laat afsak. En interessant genoeg, kyk Jesus vir hulle geloof. Dis 'n konsternasie van 'n storie. Ek bedoel, hulle breek Petrus se huis se dak af. Jy sal iets oorkom as ouens jou huis se dak afbreek om 'n ou te laat genees. Ek bedoel, al hierdie, soos ek altyd sê, die kinderbybelprentjies vir almal wat met heilige hande sit, was toe nie so nie. Jy keer vir alles wat op jou dak afval, daai asfalt. Jesus moes dalk nog 2 wonderwerke gedoen het, waarvan ons nie weet nie. En Petrus se vrou sê, jy weet hoe duur is loodgieters, hierdie storie moet stop. En ek kan verstaan, my vrou sal dieselfde gesê het en julle ook. Kon nie maar net buite gewag het nie. En hier staan en hier kom hierdie ou af tot voor Jesus. En wat sien Jesus? Nie wat ons sou sien nie, want ek waarborg jou, ons almal sou die chaos gesien het. Ons almal sou gesê, so kan dit nie gaan nie. Bid jou af, iemand breek die kerk se dak af vandag. Ons sal sê, het hulle nie respek nie, ons wou 'n rustige diens gehad het. Maar Jesus kyk anderster. Hy kyk daai 4 vriende se geloof raak en hy klap vir hulle hande. En hy sê, julle gebed is verhoor. Tweedens, Jesus kyk afgeskryfde mense raak en maak hulle sy disippels. Net 'n entjie verder in Lukas 5 vers 27 en 28. Daarna het Jesus uitgegaan en 'n tollenaar met die naam Levi by sy tolhuis sien sit. Dis die belastinggaders, onthou julle, die tollenaars, wat in samewerking met die Romeinse korruptes was. Hulle was die groot korrupte ouens van die dag. En toe Jesus hom sien, sê hy vir hom, volg my, en hy het alles net so laat staan en opgestaan en Jesus gevolg. Ek wil waag om te sê, as ons in die eerste eeu geleef het, ek sou in elk geval, en ons stap by 'n tollenaar se plek verby en Jesus stop, sou ek gesê het, Here, gee hom 6 van die bestes. Want hulle het jou geld gesteel. Hulle was SARS na die ander kant toe om. Hulle was die maffia. Ons weet dat die tollenaars, daar was slegs Romeinse soldate naby tolhuise, want hulle die tollenaars beskerm, want dit was die Romeinse inkomste. Tollenaars kon vra wat hulle wil. En as jy nie daai tolgeld betaal het nie, dis nie soos vandag nie. Hulle het ouens met sterk arms wat jou vingers breek as jy nie betaal nie. Ek sê altyd Saggeus daar in Lukas 19, die hooftollenaar, hy was die godfather. Dis, as jy moet aan die maffia dink as jy aan tollenaars dink. En die Fariseërs het gesê, God kan nie tollenaars red nie. Ek het nou die dag weer 'n derde eeuse gebed raakgeloop van 'n rabbi wat gesê het, die grootste sondaars in die land is tollenaars. So hulle is tot en met verlore. Nie eens God wil iets met hulle te doen hê nie, glo die Fariseërs. En hier stop Jesus en sy eerste blik is volg my. Ek dink altyd aan die woorde van my vriend Rudolf Botha wat sê, as Jesus volgelinge soek, begin hy op die ashoop. Hy begin by sy vyande. Hy gaan nie deur 'n katalogus van voortreffelike geloofspresteerders nie. Hy vat nie die top 10 ouens in die gemeente, gaan vra vir elke leraar, wie is julle top 10 lidmate? Wie dra die balkie vir voortreffelikheid? Wie het alweer die ereklere in godsdiens gekry nie? Hy begin op die ashoop. Jesus kyk anders. Hy kyk nie 'n dak wat breek nie, hy kyk vriende wat omgee vir hulle vriend raak. Hy kyk nie die afgeskryfde raak nie, hy dink ek gaan hom opskryf. Ek is baie goed met opskryf. Godsdiens is baie goed met afskryf. Met ons en julle. Ek het ook maar so groot geword dat die kerk is so ons en julle besigheid. Maar Jesus is so goed met opskryf. Hy kyk hierdie man raak en hy verander. Derdens, Jesus kyk sondaars raak. Hy het nou 'n onreine raak gekyk, die groot Lukas 7 vanaf vers 36 verder. Kyk Jesus hierdie vrou raak. Kom ek lees saam met jou vers 44. Jesus eet by Simon die Fariseer, is 'n deftige ete. En dan bars hierdie sondige vrou in. Sy het los hare, wat vir ons vertel sy is 'n sekswerker, want vroue wat nie sluiers gedra het nie, was of weduwees of hulle het hierdie beroep beoefen. En sy kom raak aan Jesus, wat Jesus volgens Joodse wet tot son onder onrein maak. En dan is Jesus se gasheer briesend. Nou lees ek in vers, sy naam is Simon, en dan draai Jesus na Simon toe, vers 44. Hy kyk na die vrou en dan praat hy met Simon, sy Fariseer gasheer. Sien jy hierdie vrou? Kyk hoe kyk Jesus. Simon sien 'n sekswerker, 'n onrein vrou. 'n Vrou wat jy nie eintlik by ete wil hê nie. Kom ons wees eerlik, ons gaan nie gelukkig wees as so 'n vrou hier by Moedersdag vanmiddag by die ete inbars nie. En mens gaan wonder nou, wat maak sy daar? Wie is skuldig? Hoekom is sy genooi? En Jesus doen iets radikaals. Hy kyk en hy sê, Simon, jy sien 'n sondaar, ek sien 'n vrou. Ek sien 'n vrou. En hierdie vrou gaan deur God aangeraak word. Hou die spasie dop, meneer. God gaan iets doen wat jy nog nooit gesien gebeur het nie, wat jy nie kan dink moontlik is nie. So of jy in Treblinka of in Lemberg of in Pretoria is, wanneer Jesus in die huis instap, sien hy nie die dak wat breek nie. Hy sien die geloof. Wanneer hy by die tollenaar se huis stop, sien hy nie die onreinste, walglikste maffialeier nie. Hy sien iemand wat een van sy volgelinge kan word. En wanneer hy in die groot godsdienstige se huis is, sit hy nie met afgryse en kyk na hierdie vrou nie. Hy sê, sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom en water vir my voete het jy nie vir my gegee nie. Maar sy het met haar trane my voete nat gemaak en met my hare dit afgedroog. 'n Soen het jy nie vir my gegee nie, maar vandat sy ingekom het, het sy nie opgehou om my voete te soen nie. En dan sê Jesus vir haar, jou sondes is vergewe. En toe is almal natuurlik briesend. En toe sê hy, gaan in vrede, jou geloof het jou gered. O, dis Jesus in vol kleur. So die vraag waarmee ons begin, hoe gaan ek Matteus 5 vers 38 regkry? Om my vyande lief te hê. Ek kry nie eers baie keer oulike mense lief gehê nie. Hoe kry ek nou nog die minder oulike mense lief? Het is maklik om van lekker mense te hou. Die heidene kry dit ook reg. Slegte mense kry dit ook reg. Maar Jesus vra 'n tweede myl. Maar Jesus sê, kom kyk deur my oë. Kom sit saam met my wanneer ek in Kapernaum sit en hulle Petrus se huis se dak oopbreek. Dan leer ek jou anders kyk. Kom loop saam met my buite Kapernaum wanneer ek by 'n tollenaar se werkplek verbystap. En dan gaan vir jou ander oë gee. Kom eet saam met my in die regte lewe, saam met grand mense. En sien hoe maak ek as die sondares van die dorp instorm. Maar wat is dit? Wat is dit? Wat is dit aan hierdie kyk van Jesus? Want 'n mens kyk, het ek gesê, hartlangs. Jesus self sê in die bergrede, as jou oog donker is, is jou hele lewe donker. So jy kyk vanuit jou hart, het Jesus al gesê, en ons weet dit vandag uit die moderne wetenskap, jy kyk met jou brein, jy kyk met jou hart, jou brein kyk selfs onderste bo en links regs oor kruis, sal jy onthou uit die biologie uit. Jou brein moet dit vir jou omdraai en dit herfokus. En ons weet vandag presies waaraan gee jy voorgrond en waaraan gee jy agtergrond deur studies. Dit wat jou emosies dryf, bepaal jou kyk. So, as ons kyk nie verander nie, as ons die tipiese Suid-Afrikaanse kyk het, as ons die tipiese Pretoria kyk het, as ons die tipiese diklip kyk het, as ons die tipiese keelvol kyk het, as ons die tipiese dis klaar met ons kyk het, gaan jy altyd kyk wat jy kyk en sien wat jy sien en saamstem met die manne met die kanne in die hande en die beswaarde dames by die skool en die jong ouetjies. Gaan die storie altyd iets anders wees. Gaan jy dalk in die kerk sing, prys die Here, maar as jy daar agter in die huis sit saam met almal onder die tafel, dan sê jy maar, ja, dan gee jy maar jou knope en jy vertel hoe lyk dit, totdat jy saam met Jesus loop. Maar laat ek julle leer. En ek wil stil staan by twee tekste wat Jesus se kyk, sy hart kyk, illustreer. En die eerste een is Lukas 7 vers 11. Want die vraag is, Wat maak dat Jesus anders kyk? Ja, die antwoord is tog logies, hy is die seun van God. Maar Lukas wil meer as dit vir ons sê. En ek wil hierdie verhaal lees, Lukas 7 vers 11. Kort daarna het Jesus in 'n dorp met die naam Nain ingegaan. En sy disippels en hy en 'n hele menigte mense is saam met hom. Toe hy naby die ingang van die dorp kom, word daar 'n dooie uitgedra om begrawe te word. Hy was die enigste seun van sy ma en sy was 'n weduwee. Byna die hele dorp se mense was saam met haar. Hoor nou, hier is die sleutel. Toe die Here haar sien, het hy haar innig jammer gekry. Almal huil, maar Jesus se hart breek. Ek het al in 'n ander konteks, onthou ek 'n keer of wat, ook hier verwys na die grootste Griekse woord vir emosie wat die Nuwe Testament ken. Daar's 'n paar. Maar hierdie is vir my persoonlik, en dit word gebruik net deur Matteus, Markus en Lukas, vir Jesus se diepste emosie en vir God se diepste emosie, en een keer vir 'n persoon. En dis die werkwoord splagnitzomai. Nou ons ken dalk die Griekse woord agape vir liefde. Maar splagnitzomai kom eintlik, en ek hou nie baie van etimologie nie, maar van die ou Griekse etimologie af, as mense, ouens sou gesê het ek splagnitzomai as ek slegte of goeie nuus kry, dit ruk my ingewande. Dit beteken letterlik is my binneste ruk. En ek dink julle het dit ook al beleef, as jy slegte nuus hoor, jy voel dit hier, jy voel die pyn. Of as jy verskriklik bly is, iets binne in jou gebeur, iets binne in jou roer. En ons weet ons emosies is sterker as ons informasie. Ons is almal, al het jy ook 'n linkerbrein, het jy 'n regterbrein, ons emosies bepaal, en ons diepste emosies is drywers van ons gedrag. As jy vol haat is, gaan jy haatdraand lewe. As jy bitter is, gaan jy verbitterd wees. Jou emosies dryf jou lewe. Maar Jesus se diepste goddelike emosie is innige medelee. Splagnitzomai. Ek moes die keer toe ek daaroor gepreek het, ek weet nie, ek hou nie boek van my preek nie, moes ek vertel het van al die ander tekste waar dit gebeur. Ek onthou in Markus 1 vers 40 as Jesus daai melaatse sien wat sê, sal U my reinig? Dan skeer Jesus se hart, dan sê ek wil. Jesus kom nie as 'n kliniese persoon met 'n paar voorskrifte nie. Hy het 'n hart wat breek elke keer. As hy daai melaatse sien, daai blinde sien buite Jericho in Matteus 20 en hulle roep uit hom, dan breek sy hart. In Markus 9 as hy die hongerskare sien, dan staan daar, sy hart het geskeur. Jesus het 'n hart wat elke keer breek. En totdat ek nie Jesus se hartklop het, sal ek nie Jesus se kyk hê nie. Het is vir my maklik om so Simon die Fariseer in Lukas 7 te wees, wat so met afgryse neerkyk op mense. Dis vir my baie makliker om hierdie afkyk mentaliteit te hê, om af te kyk op mense. Ek onthou, ek het al vertel van die verskillende soorte kyke wat mense het, maar julle het ook al agtergekom. Daar's hierdie afgryslike kyke, daar's hierdie op en af kyke, daar's daai vuil kyke, daar's daai staar kyke, daar's daai meewaardige kyke, maar wanneer Jesus vir jou kyk, dan kyk hy jou reddend raak. Jesus het nooit mense stikkend gekyk, uitgekyk, weggekyk, afgeskryf kyk nie. As hy hierdie weduwee sien, en haar seun is dood, en in Joodse tradisie begrawe jy op dieselfde dag voor son onder, en hulle dra daai meisietjie uit, daai ou seentjie uit van daai vrou, breek Jesus se hart. En hy's God en hy raak aan daai kruis, aan daai draagbaar, en hy sit sy hand in die doderyk en haal hy kind uit, soos hy met ons almal eendag sal doen. Wanneer ons sterwe, ons almal wat hier is, sal hy, omdat hy ons liefhet, sal hy sy hand in die doderyk sit en ons uithaal. En hy sal ons terugvat na die Vader toe, soos hy beloof. Soos ek altyd sê, hy sal ons by die huis hê voor donker. Home before dark. Jesus sal ons daar hê. En hy red hierdie vrou, en dan staan daar almal, vers 16, is met ontzag vervul en het God geprys en gesê, 'n groot profeet het onder ons opgestaan en God het na sy volk omgesien. O, dis hoe Jesus kyk, nog altyd. Geliefdes, nog altyd leef ons in 'n verskriklike wêreld. Die afgelope week skaars is die een oorlog aan die gang, dan skiet die Indiërs en die Pakistanies op mekaar, pleks hulle cricket speel. En dan dink jy, wat gaan in die wêreld aan? En jy gedink Israel het nou al genoeg bloed geproe en hulle moes nou al genoeg geleer het wat in Tweede Wêreldoorlog met hulle gebeur het, dat hulle sal ophou om mense soos diere te jag in Gaza en hou nog steeds aan. En jy dink hier in ons eie land het al genoeg bloed gevloei en nooit hou die wêreld se oorlog op nie. En jy vra, hoe sal ons dit maak? Intussen alles deur stap die man van Nasaret. Die man wat vir Pontius Pilatus gesê het toe hy hom net voor hy hom gekruisig het, as my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my volgelinge met swaarde geveg het. Maar weet jy wat? Ek leer hulle om te loop soos ek en te kyk soos ek. Daarom kon Jesus aan die kruis uitroep, Vader, vergeef hulle. Daarom kon sy disippels soos Stefanus toe hulle hom vermoor in Handelinge 7 uitroep, Vader, vergeef hulle. Nee, dis nie maklik nie. Dis bitter. Maar weet jy wat? Loop saam met Jesus. Sit saam met hom in 'n huis, sit saam met hom aan 'n etenstafel, stap saam met hom deur besighede en leer sy kyk aan. En iets sal met jou gebeur. Iets van hierdie omgee hart sal in jou begin klop. Tweede, die laaste teks. My gunsteling teks. Ek weet ek het al hieroor gepreek ook hierso in die gemeente. Maar as ek een teks ooit in die hele Bybel vir myself sou moes uithaal, as dit vir my sou oorbly, het ek net een teks kon kies, sou dit my teks gewees het, Lukas 15 vers 20. In die bekende gelykenis van die jammerhartige vader, verkeerdelik benoem as die verlore seun, dis nie die punt nie, die punt is God, nie die kind nie. Die punt is God se hart. En wanneer Jesus vertel van hierdie kind wat terughardloop, ons almal ken die storie. Vertel Jesus in die hart van hierdie gelykenis, wat is dit met God, dat God hierdie brat terugvat? Want hierdie ouetjie is regtig 'n klein droogmaker. Hy het sy pa dood verklaar. Dis wat jy doen as jy jou erfporsie vat terwyl jou ouers lewe. Jy sê hulle is dood. Hy het sy ouers dood verklaar. In Joodse tradisie was daar selfs 'n ritueel wat ons in Joodse dokumente lees. As 'n kind dit met sy ouers doen, dan het die res van die familie gekom en 'n pot gevat en dit stikkend gegooi. En dan sê hulle, dis wat ons nou dink van so 'n familielid. En nou kom hierdie kind terug. En volgens Joodse tekste wat ons ook het, het baie keer die familie wraak geneem en die oudste seun deur so 'n persoon dood te maak, want hy het skande, shame oor die familie gebring. So die pa hy kan dit los vir sy oudste seun wat in elk geval so 'n ongesukkelde ouetjie is, lees ons in die teks. Of daar gebeur iets in die pa se hart, hoor net. Lukas 15 vers 20. En hy, dis die verlore seun, het sonder versuim na sy pa toe teruggekom. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom gesien. Die kyk van God het sy pa hom gesien. Nou wat gaan God doen? En hy het hom innig jammer gekry. Splagnietsomai. Die groot Griekse woord wat ek nou gebruik het, splagnietsomai, wat Jesus het in Markus 1, wat hy het in Matteus 9, wat hy het in Matteus 20. Jesus vertel, ek het God se kyk. Ek het God se hart. Toe hy ver aangekom het, het God vir hom gekyk en soos hy gekom het, het God hom jammer gekry en jammer gekry en jammer gekry. En toe doen God iets geweldigs volgens Jesus. Hy hardloop hom tegemoet. Dis die enigste keer in die Bybel dat God hardloop. God hardloop nooit. Die beste wat ek sien het, hy stap in Genesis 3. Verder sit hy op sy troon. Dis net Jesus wat vertel sy Vader kan hardloop ook. Hy maak die afstand korter. Jy het die eerste stuk gekom, maar ek kom al die pad na jou toe. Ek gaan nie net sit en wag totdat jy by my is nie. Jy moet vir my kom ekskuus sê. Hoe het iemand nou die dag vir my gesê, as hulle vir my kom ekskuus sê, sal dit reg wees. Toe dink ek dink ook maar so. Ek voel ook maar baie so. Dit lê by hulle. God sê nee, ek sal jou net halfpad ontmoet nie. Ek kom eintlik al die pad. Jy's nog ver en jy's moeg en jy vlug. En toe hardloop God na hom toe. En hy omhels hom, letterlik in die Grieks, hy gooi sy arms om sy nek. Nou, hy sit sy arms om sy nek. Nou ons mans kry dit allemaal deesdae reg om so 'n bietjie te omhels, maar dis nie so maklik altyd vir 'n man nie. Ek weet nie, so. Veral as jy iemand nog om die nek, dit beteken daai persoon is in jou gesig, nê? As jy jou arms om iemand se nek so sit in omhelsing, nie om hulle te, maar as jy hulle nader bring. En hy het hom om die nek en dan staan daar en hy het hom gesoen. En hy het hom gesoen. En ek wonder, ek het sommer net vir 'n oomblik, dis net ek, jy hoef nie daaroor iets verder te dink nie, die week toe ek nou sien die ouens kies die paus en hulle sit in die Sistynse kapel, toe het ek gewonder of hulle opgekyk het na die dak van die Sistynse kapel en die skildery gesien het van Michelangelo waar die vinger van God en die vinger van Adam na mekaar toe uitreik. En ek wonder of een van die kardinale sou onthou het, Jesus het dit nog beter vertel. God steek nie net sy hand uit nie, hy soen jou nader. Dis die enigste keer in die Bybel dat God mense soen. Die Griekse woord katafileo is die soen van waarmee 'n ma haar dogter soen, waarmee 'n pa sy seun terug verwelkom en soen. Dis die soen van liefde, van intimiteit. En dis hoe God optree. So kyk God. So kyk God. En dit is die hartklop wat Jesus vir ons wil vertel. O, hy het nog baie ander tekste waar dit vertel. Daar in Matteus 18, die bekende verhaal van die man wat 600 talente skuld en dan pleit vir genade. Daar hoor ek ook splag niet so maai as die koning se hart breek. Maar dit lyk vir my, ek het nodig om te vra, maar julle moet kyk soos Jesus. Want in die wêreld waar ek leef, geliefde, is dit vir my baie keer bitter moeilik om lief te hê. Dalk jy ook. Het is maklik om te haat. Het is maklik om soos die res te wees. Het is maklik om verbitter te wees. Het is maklik om tou op te gooi en geloof op te gooi. Het is maklik om moed op te gee. En die probleem is, dit gebeur met ons almal. Ons almal raak, as die lewe hard is, met ons 'n klein bietjie meer sinies, 'n klein bietjie meer skepties, 'n klein bietjie meer ongevoelig. Ons stomp ons 'n klein bietjie meer af, totdat Jesus in die kamer instap en die dak breek en hy sê, ek het geloof gesien, kom sit langs my. Totdat Jesus by die ete opdaag en almal woedend is oor die straatvrou wat ingebaars het en Jesus gesê het, ek het 'n vrou gesien en God gaan haar toegooi onder sy genade. Totdat Jesus stop by die besigheid wat korrup is en sê, volg my. Weet jy, hulle almal se lewens het verander en so werk die lewe. En so werk hierdie evangelie, persoon vir persoon, stukkie vir stukkie. En dan hoor ek op 'n dag, Jesus sê, ek kyk met my hart. Kan ek my hart vir jou gee? Sluit af, dit het God beloof. Hy sal sy hart vir ons gee. Jy is in Jeremia 31. En daarom wil ek 'n gebed van Paulus, want Paulus het dit verstaan. Tuurlik het hy dit verstaan. Paulus het die Griekse woord splagna ook nog gebruik vir hart, as hy vir Philemon en so aanskryf. Maar Paulus bid vir die gemeente in Efese, dat hulle nuwe oë sal hê en 'n nuwe hart. Ons gaan dit nou sing ook hierna. Open the eyes of my heart, Lord. Maar dit is op Paulus se woorde geskoei op sy gebed in Efesiërs 1. En ek wil graag hierdie gebed lees. Want dis waarvoor Paulus bid, laat ons sal sien soos Jesus. Nie met ons eie oë nie, maar daar 'n wonderwerk vandag in ons lewe sal gebeur, dat ons sal sien soos Jesus. Hoor wat skryf Paulus in Efesiërs 1 vers 15. Ek het gehoor van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die heiliges. Vers 16, daarom hou ek nie op om vir God dankie te sê vir julle almal as ek in my gebede met hom praat nie. Nou bid hy, vers 17, ek vra dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie al die heerlikheid behoort, julle sal laat deel hê aan die Heilige Gees se wysheid, en dat hy die regte kennis oor God aan julle sal bekend maak. Mag hy julle hart se oë verlig. Open the eyes of my heart, Lord, met sy helder hemelse lig. Mag julle diep in julle binneste besef tot wat 'n wonderlike nuwe lewe julle geroep is. Mag julle ook besef julle skatryk in die Here. Mag julle besef hoe reusagtig groot God se krag is waarmee hy werk in al die heiliges. Met hierdie selfde bonatuurlike krag het hy vir Jesus Christus uit die dood opgewek. Toe het hy aan Christus die belangrikste plek gegee. Mag die Here ons almal se oë oopmaak, sodat ons sal ophou met 'n dooie hart te kyk en met die sagte hart van Jesus te lewe. Amen. Here, maak my hart se oë oop. Verlig my hart. Ek kyk baie keer met 'n donkerte, met 'n bitterheid. Ek kyk baie keer met 'n doodsheid. Ek kort u splagna, u hart. Ek kort u splag niets om my, u hart wat skeur. Ek kan dit nie doen nie, Here. As ek saam met Wiesenthal in daardie plek was, dan sou ek gesê het, maak hom dood. Ek weet, Here. Maar nou kom u ook daar sit. Nou kom sit u ook vanoggend hier langs my in die kerk en is baie keer ongemaklik. Want ek wil ook maar baie keer met my eie stuk bitterheid nog aangaan. Maar ek kan nie, Here. Ek kan nie. Ek kan waaragtig nie. En daarom, Here Jesus, wil ek sien, as ek nou na u toe hardloop, hoe u ons Vader my ook van ver af raak sien en my innig jammer kry. En ook na my toe hardloop en my omhels. En terwyl ek prewel, ek is jammer, Here, my stil soen en my uitnooi na die fees om by u te wees. Hier is ek, Here, met my gebroke hart, my liefdeloosheid, my onbeholpenheid. Dankie dat u my omhels. Dis genoeg. Amen.